Die hemelse kultuur is vergifnis. Dink jy eraan, in die hemel is daar geen wrokke, geen skuld, geen oordeel nie, net absolute genade en vrede. Jesus het gesê, laat U wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Dit beteken, ons moet die kultuur van die hemel leef en die hart van vergifnis dra. Psalm 103 vers 12 sê, so ver as die ooste is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Wow, wanneer God vergewe, vergeet hy. Hy hou geen rekord van jou skuld meer nie. Maar as ons kies om nie te vergewe nie, dan dra ons self die pyn en ons gee die vyand toegang tot hierdie vrede van ons. Onthou, onvergewensgesindheid hou jou gevange, nie die ander persoon nie. Vergifnis maak jou vry. Jesus het aan die kruis gesê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dis die krag van die koninkryk. Liefde bo pyn, genade bo oordeel. So vandag, maak 'n besluit, los die verlede, vergeef en leef lig, want waar vergifnis vloei, daar beleef jy werklik hemel op aarde.